Week 19 tot 25 September aan sy se eervolle vermelding gedig. Trappe van die maan, geskryf deur Johan Bester. Elke dag gaan dit meer dieselfde. Die begrafplaas dra vars hopies grond. Rooi naaltjies bloei teen blou blommetjies, daar langs die wit sand. Net voor die klippad krom wegdraai oor die vaal duinebossies. Ek stap hier en dink aan jou. Ons dorpie is soos jy dit gelaat het. Ek is weer hier, waar die lied van die veld my hartsnare roer. Ek herken jou stille stem en hoor die sweep se klap, weerklank, waar 'n trop wilde perde in galop stof om 'n hoewe kring. By laaste lig trek die dag soos 'n skilpad sy kop terug in sy dop. 'n Gordyn open die aand. Haar sluier val wyd oop in donkerblou en oë van sterre weef die swart ruimte stil in lig. Uiteindelik sluip die maan soos 'n ou man wat trappe klim teen die naghemel, tot hy heel bo sy kop onderste bo hang en oor ons kyk. Terwyl maanlig jou naby hou, tot hy met die son se koms stilweg verdwyn in die môrelig. Voorgeles en saamgestel deur Christa Diedriks.